prakties rechtstreeks. Nou, ons begin so 7 uur met ons formele gesprek. Ons is waarschijnlijk nou naasien by rechtstreeks en ons gaan waarschijnlijk begin mense kry wat inskakel. Waar ons baie blij is dat ons baie welkom wil het voel, maar ernst, ons gaan dus oor so een rukkie formeel op. Wat ek gaan jy terug gaan naar die Facebook volg, dan kan ek kyk of ek van die kommentare ook kan... As jy dit een kan toe bouw. Ja, uitstekend. Nou goed, Pieter sê ons loop, ons is op die skerm. Hoorie sê, bykie vir my, terwyl ons nou vooraf gesels, hoe lyk jy weer by julle? Jy het nou lang genoeg een groen seisoen hier in Oranje beleef, is dit seker maar so in Gauteng ook? Ja, dis lekker groen hier. Ek kom nou net terug van Hartbeespoort af, ons het nou 2 dae werkswinkel gehad. En wat eintlik verskriklik lekker was, dit was bietjie jaarbeplanning net ons het gepraat oor Afriforum se kultuur en hoe lyk ons kultuur en hoe moet dit lyk en hoe moet dit nie lyk nie en die tipe goed. En toe het ek sommer gou daar by gunsteling winkel daar in Harties is Jasmijn, daai boekwinkel met die windmeel boop. Gou daar gaan sommer gaan inloer. En nou so ure wat terug by die huis gekom. Maar dis lekker groen hier, dit reën, dis eintlik heerlike weer. Ja, ons het nog wel 'n bietjie hitte gekry. Meer as wat ons laasweek nog gehad het. Maar dit voorspel hooplik ook 'n bietjie reën. Maar goed, Ernst, ek dink kom ons knoop ons gesprek op so 'n bietjie meer formele voet aan. Ek kry my skerm reg, jy's daar gemaklik. Ja, ek gaan die skakel op my die Facebook en Twitter ook. So kyk, ek gaan die selle doen. Nee, ek gaan nie nou probeer my selle te doen, ek is baie minder bedrewe daarmee as jy. Een ander ding wat by ons nog een factor is, nog altyd een factor is, is nou maar bandwydte, hierdie vertragings en naak wat die mens soms op die stroming kry. Ek het een bietjie goeie advies gekry wat ons na vanavond gaan weet of het werk. Interessant genoeg is om nie op 4G te gaan nie, maar op 3G en nie deur die router nie, maar deur die foon. Die foon se hardeware is skynbaar beter. 3G geef jou 'n oplaaispoed wat vinnig genoeg is, maar is meer stabiel as 4G, wat soms baie vinnig is en dan soms stadig. So ons gaan kyk of dit werk. OK, dit klink goed. So ek is feitelik klaar. Goed, nee, ek gaan dit kom nou nie op persoonlike blad uit nie. Nou sê, goed, so ons het nou so reg in die gees van die millennials wat ons nie is nie, eers 'n bietjie tyd op ons fone spandeer voordat ons oogkontak maak. Ja. Nee, inderdaad, ons is daarom nou reg. Oor die Ernst, baie welkom, dit is die eerste keer wat jy nou aan hierdie bepaalde vrysending van ons deelneem. Ons het laas jaar die gebruik gevestig om so 2-ledige aanslag te loods, 'n kort artikel op Marula, so in die voorafgaande dag, gister, woensdag en dan donderdag aand, hierdie tyd, lekker inhoudelike gesprek met een of ander meningsvormer, denker, leser, skrywer, oor een of ander belangrike onderwerp, en ons het al een baie interessante reeks van onderwerpe behandel. Maar is die eerste keer dat jy nou deelneem, is die eerste keer nou in 2021 wat ons weer met die gesprek op die lig is, so baie welkom. Dankie, en dankie dat julle my gevra het om saam te gesels. Ek sien uit na die gesprek, is 'n lekker tema, en ek verstaan ons gaan sommer 'n breër gesprek ook hê oor wat aangaan in die land en in die wêreld, so ek sien uit na die gesprek. Ja, ons vat dit 'n bietjie breër, maar ons knoop aan vir 'n begin by 'n bydrae wat jy gemaak het tot die Vryheidsstigting se nuusbrief tydskrif, as mense dit nou so wil noem, die Perspektief. En jy het daaraan aan 'n besonder lekker interessante tema geraak. Die tema van die distopie.
wat die teenoorgestelde van die utopie is. Dis 'n ou traditie, sedert die verligting om te dink aan die wonderlike wêreld wat kan, en dan word mense so nou en dan gekonfronteer met die baie onwonderlike wêreld wat wel gemanifesteer het, of het nou as gevolg van 'n virus of 'n koors of 'n ding is, ek meen, daar is nou 'n kostelike dystopiese verhaal van Dion Meyer wat onlangs verskyn het, 2017 as ek reg is, sy hele koors ding wat juist hier in Oranje se wêreld afspeel rondom Van der Kloof. Maar jy het een van die klassieke, wat sal een mens het nou noem, vooruitskouwings hier in die hoogmoderne era, so effens in behandeling geneem, in die artikelkie wat jy geskryf het onder die opskrif, die dapper nuwe wêreld. Ja, ja. Ek kyk, dit is so die en dis gelukkig vir ons. Partykeer praat mense oor belangrike temas en dan is dit iets wat vir mense net glad nie interessant is of nie mense se verbeelding prikkel nie, maar die idee oor utopie en dystopie gryp nogal mense se verbeelding aan. En mense sien dit in baie films deesdae wat afspeel in die toekoms nadat daai een of ander verskriklike oorlog was en of die wêreld is vernietig en iemand het nou oorgeneem en die mag oorgeneem. Daai tipe goed is 'n baie gewilde tema en iets wat dikwels in hierdie films en stories afspeel, maar wat ook die werklikheid is dat die grootste dystopie is altyd die gevolg van 'n poging om 'n utopie te skep. Met ander woorde, dis iemand wat hierdie wonderlike idee het oor hierdie dapper nuwe wêreld. Of 'n term wat vandag baie gebruik word, of eintlik, dit was hier in die 90's gebruik, en dit het nou hierdie laaste jare wat skielik weer het mense dit begin gebruik, is die idee van 'n nuwe wêreldorde, wat baie utopies is, as 'n mens luister wat die mense sê, hoe hulle dit beskryf, dan skets hulle dit asof ons is nou op die punt, ons moet nou net een of twee klein veranderingkies maak, ons is nou op die punt om deur te breek na hierdie nuwe wêreldorde, of hierdie utopie, en gewoonlik daarmee saam is die onderliggende tema is ons net bietjie meer mag gee vir die owerhede of die mense wat reeds die mag het, kort net so bietjie meer mag. Dis gewoonlik die ondertoon hiervan. En die werklikheid en dis nou waar ek ook maar my resensie geskryf het is dit is juist hierdie tipe goed wat baie keer tot 'n dystopie lei. En ek het aangehaak by Aldous Huxley se boek Brave New World wat ek nou die vakansie gelees het. Ek het onlangs gelees. Maar dis is gebeur. Nee, jy sê nogal daarin, by kom hier uit wat 1932. Ja, Miskien moet jy genoeg net van die ontplooiing van die storie vertel. Ek moet sê ek het hom amper 1932 laas gelees. Miskien moet jy net so 'n bietjie luisteraars of kykers prikkel om dit dalk op te neem en te lees want dit bly 'n interessante boek om te lees. Ja, daar's 'n paar terme wat deel van ons leksikon geword het of van ons terminologie wat ons gereeld gebruik wat eintlik van boeke afkomstig is. Een van is Catch-22. Mense baie keer sê ek is nou in 'n Catch-22 en dit is eintlik 'n boek Catch-22 en vandag nog praat mense baie keer van die Brave New World of hierdie dapper nuwe wêreld en dis eintlik iets wat kom van die boek Brave New World wat in daai tyd geskryf is. Nou Aldous Huxley, as ek reg onthou, die skrywer hiervan was 'n docent van Eric Arthur Blair, natuurlijk George Orwell. Dit kon andersom gewees het, maar ek is redelijk seker Huxley was 'n docent van Orwell. En Orwell is natuurlijk baie bekend vir sy, natuurlijk vir ons, vir Animal Farm. En hy term, all animals are equal, but some are more equal than others. Maar hy is ook baie bekend vir 1984, die boek wat hy in, ek dink in die vroeë 40's geskryf het, ek kan dit nie onthou nie, hoe die wêreld nou kan lyk teen in die jaar 1984 en dan is dit nou eintlik maar 'n dystopie, dis hierdie verskriklike onderdrukkende staat en mens dit vergelyk nogal met mense wat nou kyk wat al die fliek V for Vendetta gekyk het. Dit vergelyk so bietjie met hoe die regering lyk in V for Vendetta. Dis hierdie staat wat net alles beheer en Big Brother is watching you kom natuurlik van 1984. Ja. Ja, en wat Brave New World eintlik vir my so treffend maak, is dis ook baie bekend, maar in ons verwysingsraamwerk praat ons meer van 1984 as Brave New World. Maar daar's 'n paar verskille, en een van die, ek dink as mens dit nou breedweg kan opsom, die grootste verskil tussen hierdie utopie of 'n dystopie in 1984 en Brave New World, is in 1984 word die mense onderdruk, baie agressief,
George Orwell's vergelijk het met ek dink hy het gesê dis soos 'n boot wat permanent op jou gesig trap, soos wat die regering jou monitor. En Brave New World is bietjie anders, dis ook net so onderdrukkend, maar die verskil is hier is die mense opgewonde daaroor. Want hulle is oortuig dis die regte ding om te doen. So in Brave New World, een manier om die verskil uit te wees is in 1984 mag mense nie boek lees nie. Dis onwettig. In Brave New World, goed, hulle mag ook nie eintlik nie, maar hulle wil nie. Mense wil nie boek lees nie, mense stel nie belang in die kunste nie, mense beskou familiewaardes as verwerplik, hulle gril vir die idee van moederskap. So dis hierdie dystopiese wêreld, maar dit gaan eintlik daaroor dat die regering en die mense so gekondisioneer of die propaganda was so suksesvol dat hulle eintlik dat mense entoesiasties deelneem aan hierdie projek om alles wat vir hulle belangrik is te vernietig. En nou wat in die verhaal gebeur is daar's 'n reservaat op 'n uithoek waar mense nou waar die barbare leef of die savages is die term wat hulle gebruik. Dis nou mense wat nou nie deel is van hierdie dystopie nie en dis mense wat bietjie nader is aan ons verwysingsraamwerk. En daar's 'n ou John Savage en hy het nou toegang tot Shakespeare en die tipe goed. Maar wat dan eintlik gebeur is, hy gaan dan nou na hierdie dystopiese wêreld toe en hy word onmiddellik bekend. Almal stel belang, hulle is nuuskierig in hierdie persoon. En hy begin hulle manier van dink en doen bevraagteken en hulle vind dit verwerplik dat hy vir hulle sê dis beter vir een man en een vrou om 'n verhouding te hê en die idee van moederskap, hy's lief vir sy ma en in hulle wêreld het hulle nie eers ma's nie. Hulle het besef dis speel nou in die toekoms af. Hulle het besef ouerskap en familiewaardes is oudmodies, dis skadelike goed. So mense moet eerder gebroei word as gebore word in daardie wêreld nou. En dan die ander ding wat hulle doen is dit speel af in die jaar 600, ek dink 631. AT is wat hulle dit noem. Dis nou 600 jaar after Ford after Ford die T of AF ekskuus after Ford en hulle het nou hulle dis nou natuurlike verwysing na Henry Ford wat die eerste voertuig begin het. So hulle het God vervang in hierdie storie met Ford. So hulle sal as hulle wil die Here se naam uitelik gebruik kan hulle sê ou Ford of ou my Ford. Maar hoekom hulle dit gedoen het is hoofsaaklik omdat Ford die massaproduksie begin het. En hierdie is 'n totale samelewing wat so vasgevang is in wat sê mooi Afrikaans, consumerism is die Engels, nee, in die verbruikerswêreld dat hulle het besef Henry Ford is eintlik 'n groter god as wat God is. So hulle ontken nie eers regtig hierdie wêreld heersus in hierdie wêreld, ontken nie dat God bestaan nie. Hulle sê nie hulle dink hy bestaan wel. Maar dis beter vir mense om Ford te aanbid as om vir God te aanbid byvoorbeeld. So dis dan nou die konteks en die punt wat ek maak in my resensie is dat die wêreld wat Huxley skets is miskien 'n bietjie nader. Dis nog steeds ver verwyderd van ons werklikheid. Maar dis miskien 'n bietjie nader aan ons werklikheid as die wêreld wat George Orwell skets. Ek kyk die koslike is dat dit letterlik daai konsep van progressiviteit aan die orde stel. Dis progressiviteit tot sy uiterste gevoer. Brave New World is 'n geprogresseerde wêreld. Dis die progressie, dis vooruitgang, dis wonderlik, dis beter, dis wat ons almal wil hê. Ja. Stabiliteit is ook die hoofmotief, né? Daar word lopend gepraat oor en daar's 'n belangrik so in die tweede, derde, laaste hoofstuk, 'n bietjie van 'n filosofiese gesprek tussen hierdie barbaar en een van hierdie wêreldheersers en waar hulle vir hom sê maar sy probleem is hy heg te veel waarde aan waarheid en skoonheid. En die argument is jy kan nie waarheid en skoonheid en stabiliteit hê nie. Dis terme wat onversoenbaar is met mekaar. So as jy regtig stabiliteit wil hê, dan moet jy besef die waarheid is in die belang van die groter saak is dit partykeer nodig om die waarheid so 'n bietjie onderdruk want dan gaan die wêreld meer stabiel wees en mense gaan meer gelukkig wees. En dieselfde dan nou van skoonheid op. Dis hoekom die kunste, want die kunste word ook beskou as 'n bedreiging vir hierdie wêreldorde wat hulle wil skets. En soos ek sê, dis nou natuurlik 'n ekstremistiese of 'n ekstreme vorm van die krisis, maar daar is nogal daar's 'n bietjie parallelle tussen dit en die situasie waarin ons tans is in die wêreld. Ja, dis natuurlik 'n denkoefening en 'n mens neem eintlik deur die lees en deur die oordink van so iets 'n bietjie 'n deel aan die denkoefening. Vir wat dit werd is, nie omdat dit 'n
wat sy mens nou sê, vooruitsig is, so sal het wees nie, maar hierdie lyne kan op 'n abstrakte manier deurtrek daarnatoe. Dis nakies die punt wat jy nou na verwys, ek het dit al vergeet, soos ek sê, ek het bitter lank gelede laas die boek gelees, maar dit laat my wel dink aan 'n interessante opstel van Wyke Lou, wat ek dink in liberale nationalisme verskyn, die ene oor die gesprek van heerser en humanis. Dis ook hierdie absolute, ek wonder, hy moes dit ook met Huxley in gedagte geskryf het, dit dateer hier uit die 1950s. Ja, ek het sê die heerser is 'n humanis. Nee, heerser en humanis, en die heerser is hierdie so mense maar sê dapper nuwe wêreldfiguur. Die humanis tree in vir die waardes van die skone en die goeie en die ware. En die humanis bespot dit eintlik. Die heerser is op die punt om die wat hy dan nou as humanis noem, om hom tereg te stel. Ek verstaan. Dit is 'n laaste gesprek voor die humanis se teregstelling. Ja, die konteks is nou 'n positiewe Ja. Kyk, ek dink ook die as ek nou die humanisme in die negatiewe term kan sit, is dit eintlik 'n tema hier in die boek. Nie soos wat van Wyke Lou dit bedoel het nie, maar die idee om die mens die middelpunt te maak en die dinge wat rondom die mens is eintlik in daardie proses te vernietig. So die en dit sluit natuurlik die mense gemeenskap, die mense kultuur, die mense se geloof, tradisies en waardes en die goed in. En alles onder die vaandel van die mens. So ons wil die mens bevorder, en om die mens te bevorder is daar 'n klomp struikelblokke in. Is 'n klomp struikelblokke wat die mens in die pad gesit het. En ons moet daai struikelblokke vernietig, en eintlik vernietig jy dan 'n klomp goed wat vir die mens waaraan die mens waardig of wat vir die mens waardevol is, en dis tipies wat in hierdie verhale ook gebeur, en ek dink is baie relevant vir ons situasie. Nog 'n onderskeid wat nou daarop toegepas kan word is nou juist die onderskeid tussen die immanente en die transcendente, die binnewêreldse en die buitewêreldse. Die immanente is alles waaroor ons voorhande beskik. Alles wat ons nou het, al die materiële, al die welvaart, wat ook al. Maar alles wat hier net in die mensse wêreld, as ware in die ondermaanse teenwoordig is, terwyl die transcendente, die goddelike, die skone en die ware en die goeie, dit word een kant toe geskuif. En dit het tot 'n geweldige mate eintlik in die omgang werklikheid geword. Dis nie net 'n dystopiese fantasie nie. Ons woon in 'n wêreld wat die transcendente op die buitekant te hou, buiten vir tradisioneel konservatiewe gemeenskappe soos waarvan ons graag self ook deel is. Ons is seker ook van die savages daar op die kant van die dapper wêreld. Ja. Maar dit, as die mens nou die diskoers aan westerse universiteite, hierdie selfondermynende, selfvernietigende diskoers volg en so aan, dan is dit om die transcendente te offer aan die immanente. Om daai vorm van humanisme. Is eintlik interessant hoe Van Wyke Lou die woord dan nou gebruik, maar nie ten minste anders. Ja. Kyk, ek dink die, en om dit nou terug te trek ook na sê nou maar COVID-19 en die inperking, is die een ding wat ek in my resensie ook sê, as ek dalk net eers 'n stapie terug kan neem, is die waar ek praat van die ander 9/11, of die ander 9/11, en dit was 11 September 1990, as ek die jaar nou reg onthou, of 91. En dit was toe George Bush Senior, H.W. Bush, sy New World Order toespraak gemaak het. En hy het dit natuurlik gebruik om te motiveer waarom hulle die Midde-Ooste moet inval. En sy motivering was basies, hoe die was eintlik, hy het nou nie dit gesê nie, maar die onderbou daarvan was eintlik, die mensdom het so ontwikkel, kyk na wat het met die verligting gebeur, en daar was soveel progressie in die mens, en ons is op die punt om hierdie nuwe wêreldorde te bereik. Soos ek sê, dit was nou nie sy woorde nie, maar dis so 'n bietjie die onderliggende boodskap. En ons moet dit nou, ons het die antwoord, ons het die oplossing gekry vir die wêreldse probleme. En die oplossing, weer eens wat hy nie gesê het nie, maar wat eintlik maar voorgehou word as die oplossing is liberalisme of liberale demokrasie. En wat hy eintlik dan daar sê is, ons moet nou
geweld gebruik om dit af te forceer. Ons moet ander lande nou aanval en die extreme voorbeeld daarvan is Ann Coulter wat gesê het, we must, haar woorde was, invite their countries, kill their leaders and convert them to Christianity. So ons moet geweld gebruik om die wereld te laat aanpas by ons idees. En ek dink wat liberale demokrasie, ek dink een van die grootste oorwinnings van liberale demokrasie of van liberalisme, om het so te stel, is die symboliek dat die persoon wat het, ek oordryf nou so'n bietjie, maar wat het eintlik aangekondig het, is 'n konservatiewe persoon. Ja. En George Bush Jr., as ek het nou so kan noem, George W. Bush, was eintlik, hy het hierdie ding agressief eintlik voortgesit om hierdie idee van hoe die wêreld moet funksioneer op die wêreld af te forceer en al met geweld as dit nodig is. So ek dink dis die een groot oorwinning van, noem het nou maar liberalisme, en die ander groot oorwinning is dat, is natuurlik die moderne staat soos ons dit vandag ken, is die versterk posisie of basiese vertrekpunt is liberale demokrasie en die territoriale staat. Ons het eintlik nie 'n verwysingsraamwerk buite dit nie. En dis eintlik 'n relatiewe nuwe konsep. Dis nie hoe dit in die middeleeue of in die antieke tye gewerk het nie, maar ons het amper nie 'n verwysingsraamwerk buite liberale demokrasie, buite individuele menseregte en die tipe goed nie. Wat eintlik wys op 'n manier, as ek nou pessimisties kan wees, hoe ver hierdie Brave New World eintlik al gevorder het. Ja. Kyk wat jy nou na verwys sluit natuurlik aan by van die temas wat Prof Koos Malang behandel politokrasie en dan spesifiek wat hy baie mooi illustreer is die konsep van 'n paradigma. 'n Paradigma is 'n denkraamwerk en jy dink binne in hierdie denkraamwerk of jy dink nou nie binne in hom nie, maar die heersende denkraamwerk is die territoriale staat wat op 'n liberaal-demokratiese en individualistiese wyse bedryf word en dis 'n selfgenoegsame 'n paradigma is 'n selfgenoegsame eenheid. Ja. Dis hierdie herbariums, jy weet, dis hier in hierdie glaskassie is die hele storie. 'n hele klein ekosisteem. En dit vat 'n enorme stap en dit is eintlik wat actually ook illustreer watter enorme eise dit stel om buite die paradigma gedink te kry. Want jy het nie net van self die woordeskat om dit te doen nie. Hoor ek probeer op die naam kom van die Amerikaner wat nou the end of history and the last man. Francis Fukuyama. Ja, want dit kom nou uit daai presiese era. Die einde van ideologie het eintlik aangebreek. Jy weet, ons het alles beproef en oorgehou wat goed is. Ja, en daar was vir duisende jare probleme in die wêreld en ons het nou die antwoord. Ons het die antwoord wat mense 100 en 200 en 1000 en 3000 jaar terug nie kon oplos nie. Ons het nou skielik daai antwoorde. En jy moet ons net vertrou en saam met ons werk in hierdie nuwe wêreldorde, want dis die oplossing. En dis en as ons julle met en as ons julle dalk militêr inval, aanvaar tog is eintlik vir julle beswil. Ja, want julle moet julle menings verander, want ons is reg en julle is verkeerd. Ja. Ja. Een manier hoe Thomas Sowell dit opsom, hy het nog al 'n interessante ding daaroor geskryf in A Conflict of Visions. Hy sê, want ons het nou, jy het nou gepraat vir die paradigmas, daar is natuurlijk baie maniere hoe mense dit kan opsom, mense kan praat van links en rechts, en mense kan praat van konservatief en liberaal, en al die verskillende maniere. Sy onderskeid is tussen, in Engels praat hy nou van die constrained en die unconstrained view, die beperkte en die onbeperkte visie van die mens, en die een visie, die beperkte visie is eintlik, sê eintlik, die mens is van nature, noem het nou maar sondig, die mens is gebroken, die mens is onvolmaak, en dit is waarom, en dit is eintlik waarom die geskiedenis in 'n sekere manier verloop. Die onbeperkte visie van die mens sê eintlik, die mens kan vervolmaak word, of in die menslike natuur kan ons verander, en dit word die beste opgesom in Jean-Jacques Rousseau se, ek dink is op die eerste bladsy van The Social Contract, waar hy sê die mens word vrygebore, maar oral waar hy is, is hy in kettings. En ons moet al hierdie kettings en goed afbreek. En die kettings waarna hy verwys is kultuur en tradisie en geloof en norme en waardes. Al hierdie goed beperk jou. En die mens is eintlik 'n volmaakte spesie. So ons moet eintlik net al hierdie goed wat die mens beperk vernietig en dan gaan ons allemaal vry wees en ons gaan in hierdie utopiese wêreld leef.
weer eens, ek oordryf nou so 'n bietjie net om die punt te maak. Maar daai dispuut of debat is eintlik presies die debat waarin ons nog steeds vandag is en dit gaan terug na wat is die mens en wat is die aard van die mens en kan die mens byvoorbeeld vervolmaak word? Kan 'n mens die aard van die mens verander of nie? Daai tipe goed is baie relevant en dit, want dis die onderbou vir goed soos die nuwe wêreldorde of Brave New World om dit so te noem. Ja. Ek dink daar nou 101 goed gelyk, maar kom ek vat dit op 'n punt. Robert Bella en 'n paar sosioloë het hier in die 1990s 'n studie gedoen waarin hulle voor hulle die boek beginne skryf 200 of wat gewone Amerikaners van verskillende agtergronde ondervra oor hulle lewensbeskoulike sienings en so aan. En wat hulle vind is 'n taal wat hulle nou later noem 'n first language. 'n First language wat eintlik presies samenhang met daai gedagte van die unencumbered self, die vry swewende self, die individu wat sy eie besluite neem los van jy weet, enige bindinge. Dis 'n ideaal tipe wat in hulle first language opgesluit lê. Maar naarmate die ouens op dieper vlakke in gesprek tree met dieselfde individuele persone, kom dit tog telkens aan die orde dat hulle almal ook 'n sogenaamde tweede taal het. En dis die taal van hulle verbintenisse, hulle families, hulle werk waaraan hulle waarde heg, hulle professies waaruit hulle vervulling put. Alles wat bo die vrysewende self uittroon, word in hierdie tweede taal as ware gehuisves, maar jy moet behoorlik soek om dit te vind. Want die voorhande beskikbare woordeskat is die woordeskat van 'n radikale individualisme. En dit is nou nog hulle ding, jy weet, as dit is waarmee jy, as dit die woorde is wat jy het om jou posisie uit te druk, jou politieke voorkeure uit te druk, dan gaan jou voorkeure ook op 'n sekere manier klink. Ja. En ek dink ook wat dit vir ons moeilik maak is, in 'n manier het hierdie liberale individualisme kyk, hulle, daar is natuurlijk een baie sterk focus vir 'n liberale persoon op wat hulle noem the battle of ideas en beleidsbeïnvloeding, en daai goed is belangrik, maar vir konservatiewe mense is daar ander goed wat nog belangriker is as dit, en dit is goed soos om instellings te bou, gemeenskapsinstellings, om goed te doen saam met die gemeenskap, om betrokke te wees by jou kultuur en daai tipe goed. So in 'n manier het die liberale idioom meer moeite al gedoen in die battle of ideas, as ek die term kan gebruik, en om hulle woordeskat te ontwikkel. Ek sê nou meer moeite, miskien is ek verkeerd, maar dis ten minste, as mens met mense praat of sosiale media debatte volg, dis bietjie soos hierdie ANC's wat, as hulle met jou praat, dan haal hulle Karl Marx aan, maar hulle weet nie eers hulle haal hom aan nie, hulle dink hulle sê dit sommer net self. En ons sien dit vandag ook met mense wat sê nou maar iemand soos dokters, nou dalk 'n meer radikale voorbeeld, maar iemand soos Jean-Jacques Rousseau aan hom, maar nie eers weet hy haal hom aan nie, of hy haal vir John Locke aan of wie ook al. En ondanks 'n voorbeeld daarvan, en dis nou dalk 'n omstrede ding om te sê, ek het al met 'n paar mense daaroor gepraat en mense hou dalk nie so baie daarvan nie, maar ek was baie eintlik bevoorreg so 2 jaar terug, en was ek in Londen toevallig op 'n tyd waar daar 'n debat was, so publieke byeenkoms, 'n debat tussen Jordan Peterson en Sam Harris, gefasiliteer deur Douglas Murray. En dit was 'n reeks, dit was heerlik om die ding by te woon, en dit was die derde, dink ek, van 'n reeks debatte, maar wat my geplaai het, hulle het natuurlik gedebatteer oor geloof en moraliteit, en Sam Harris is natuurlik hierdie bekende ateïs, eintlik amper 'n anti-Christ bedoel, en hy is verskriklik aktivisties anti-godsdienst en anti-God en die goed. En Peterson het die ander kant van die argument gestel, en ek dink iemand, Jordan Peterson het baie goed gedoen, maar wat my bietjie gepla het van sy inslag of sy benadering is, hy het so bietjie met die een voet in die verligting gestaan en met die ander voet buite die verligting, om het so te noem. Bedoelende, Sam Harris se verwysingsraamwerk was in hierdie geval nou, was rationalisme. En dis ook 'n manier hoe kan jy nou teen rationalisme wees? Hoe kan jy nou irrasioneel wil wees? En dis die argument wat gemaak word. Dis nie, maar geloof is irrasioneel. En ek is jy nie pro-rationalisme nie? En ek dink die punt is, daar is goed wat irrasioneel is, volgens 'n menslike beskouing.
wat ook waar is en ook goed kan wees. Maar die, en my verwysing net na Pieters en net om my punt te maak, is hy het so half met die een voet gestaan in, ja, rationalisme is belangrik, en ja, die individu, die vryheid van die individu is die belangrikste ding, en baie toegewings eintlik gemaak, so hy was half in die een verwysingsraamwerk en half in die ander verwysingsraamwerk, dis tenminste my waarneming, en ek dink dit het vir hom baie moeilik gemaak om te handhaaf in die debat, want op een oomblik staan hy op die rationele argument, en dan sal Harris vir hom sê, goed, maar jy sê nou dit, maar dan moet jy ons nou ook dit en dit sê. En die ander oomblik staan hy hier, dan word daar vir hom gesê, maar dit is, dit sê nou maar, dis irrationeel. En ek dink binnenin, dis iets wat, ek weet, Dani Goosen baie sê, wat ek nogal by aanklank vind, binnenin die noem het nou maar hoofstroom, conservatieve beweging in Amerika, is, daar is baie commentators daar, of politici wat hulle self conservatief noem, wat eintlik liberaal is. Hulle is eintlik conservatief liberaal, hulle vertrekpunt is die individu, en dan daarmee saam met hulle paar ander goed dat hulle daaraan heg. En dit is eintlik weer eens 'n bevestiging hoe ver liberaal of liberalisme eintlik al gewen het in die stryd. Goeie, ek wil nou probeer om na twee goed te verwys. Kyk of ek al twee onthou kry, want ek vergeet lekker my gedagtes so al, wat is dit net so naar die kant toe afbal. Maar die ene is om te sê, dit hang nou al twee die twee wat ek in gedagte het saam, dis juist eie aan hierdie, noem het nou maar hyper-ideologiese denke, om geweldig eenduidig te kan wees, want jy hoef jou nie aan die werklikheid te bind nie. Jy gaan die werklikheid omvergooi, jy bring die nuwe werklikheid, jy kondig eintlik 'n nuwe werklikheid aan met jou ideologie. En nou is jy presies by die dapper nuwe wêreld. Jy weet, dit is ideologiese denke. Ek het 'n blou druk en ek gaan hierdie blou druk eenvoudig op die werklikheid afforceer. Of dit nou Suid-Afrikaanse transformationisme is, of dit nou Marxisme is, soort van paradijs van die werkers, of wat ook al, maar hierdie blou druk gaan ek nou afstempel op die werklikheid. Daarteenoor werk die conservatief eintlik normaalweg vanuit bepaalde werklikheid. Teken nie, hy wil noodwendig altyd, of sy wil noodwendig altyd in dieselfde werklikheid vasgevang sit nie, maar jy begin waar jy is en jy gaan na waar jy wil wees. So jy werk met 'n bepaalde gegewe werklikheid wat jy altyd moet verdiskonteer, en wat beteken jou denkskema is nie so enkelvoudig nie. Dis hoekom die liberales ook so lief is vir die battle of ideas, want dis hulle thuisveld. Kom ons filosofeer oor ideas, die werklikheid sal volg. Nou, weer eens, dis ook 'n bietjie soos jy nou sê, miskien oor daai posisie wat Jordan Peterson ingeneem het, maar selfs Dani Goosen sê baie keer, dis uit die aard van die saak nie die liberaliteit waarteen 'n mens het, die ruimte wat daar vir 'n mens gegun kan word om jouself tot uitdrukking te bring nie. Dit is wanneer dit 'n ideologiese bloudruk word, wanneer dit 'n probleem is. Dis een van die probleme wat ons het, is dis om te sê, is jy vir of teen Romeis? Dis baie moeilik om te sê, nee, ek is teen individualisme, want ek dink, natuurlik is ons nie, ons is nie teen individualisme nie, of om te sê, ek is teen rationalisme, ons is allemaal vir dit, of daarvoor, die punt is eintlik wanneer dit individualisme met 'n hoofletter I begin word, met ander woorde, die individu teen die gemeenskap, dit word 'n ideologie, of wanneer rationalisme, natuurlik is ons rationeel, en ons wil rationeel wees, en ons hou ook van idees en die type goed. Een goeie opsomming daarvan vir my is Roger Scruton wat oor Edmund Burke skryf, en hy sê, eintlik is daar 'n bietjie van 'n paradox in Burke, in die sin dat in sy Reflections on the Revolution in France, die hele boek is eintlik, of stuk wat hy daar geskryf het, is anti-rationalisme, maar terselfde tyd, Scruton se woorde, terselfde tyd is dit 'n tour de force in rationalism. So hy skryf hierdie verskriklike rationele stuk waarin hy sê hoekom rationalisme verkeerd is. En ek dink dis 'n moeilike onderwerp om oor te praat, omdat meeste mense stel nie in hierdie tipe filosofiese gesprekke belang nie. So as iemand sê, as jy vir of teen rationalisme, dan gaan jy ons natuurlik sê, ja, ek is daarvoor. Maar as mens regtig kyk wat dit beteken, dan in die ideologie van rationalisme beteken typies iets soos, dit beteken iemand het een of ander waarheid ontdek, het laat in die aand in sy studeerkamer gesit en hy het rationeel gaan dink en planne maak oor hoe met die
hoe moet die samenleving gestructureerd wees, of dit is tenminste een vergestalting daarvan. En hierdie persoon het die oplossing gekry, en gewoonlik gaan het gepaard daarmee dat dit kom gewoonlik terug naar die aard van die mens toe, so ons moet die aard van die mens verander, en dan gaan ons hierdie utopiese wereld kry, en deel daarvan gewoonlik, wat gewoonlik eerste in die spervuur is goed soos kultuur, geloof, en traditie, hierdie type goed word beskou as die kettings wat een mens bind, en ons moet daai goed vernietig, sodat ons hierdie utopiese wereld kan verwesenlik. Sorry, wacht, nou onthou ek wat ek net daarby wou aangeknoop het, precies nou hierdie ding, ons woordeskat, ek het nou gesê hoe mense woordeskat jou aan bande kan leen, nou ons het een stukkie populaire woordeskat, wat ek en jy en elkeen op een of ander tydstip gebruik, maar wat ook die risiko loop om jou gedagtes te beperk, en dit is hierdie gooi die bagasie af, want dit sluit nou hierby aan, ons moet nou die bagasie van traditie, en ons moet die bagasie van geloof, en ons moet die bagasie van gesin en familie, en alle bagasie wat ons, of alles wat ons bind is bagasie, en dit behoort alles eindelijk oorboord gegooid te word, sodat ons lig kan reis. Die idee van mobiliteit, wat eindelijk kostelijk genoeg by Henry Ford aansluit, hy die wereld help mobiel maak. Maar die verheffing van mobiliteit, raak ontslaaf van die bagasie. Nou sê ek in alle, wat sê ek nou sê, in alle billikheid, jy weet, as jy nou ooit op Frankfurt geland het, en jou bagasie is in Beijing, dit gebeur soms, dan wil jy nie jou bagasie afgooi nie, dan besef jy, hoekom het jy bagasie? Jy het bagasie omdat jy tandeborsel wil leen, en een skoon hempelmora aan te trek, jy weet, so, dit, maar ons hele populaire woordeskat sê vir ons, gooi weg jou bagasie, terwyl ek weet van bittermin reisigers wat 2 sekondes daaroor sal dink en het sal doen. En daar is een rede hoekom jy jou bagasie by jou het, en daar is een rede hoekom jy gekies het om dit saam met jou te vat, want dit het een bepaalde funksie wat het vir jou verrig. En as jy al een bietjie gereis het, dan weet jy, jy gaan nogal jou bagasie van tyd tot tyd deur, jy maak het tyd keer een bietjie minder, jy los per tyd keer in die hotelkamer iets achter, jy weet omdat die boeken wat jy gekoop het nou te zwaar word, of wat ook al die geval is. Ja. So, dit is nie asof mens onkritisch daarmee omgaan nie, maar hierdie middegrond, is ook een thema wat daar nie so een klompie jare tamelijk ontgin het, om te sê die middegrond, ons is mense van die middelgrond, ons is nie op hierdie uiterste of op daai uiterste nie. Ja. Dis ook een mooi woord. Ja, dit is so, mense het bepaalde terminologie wat een mens nie, waaraan een mens deelneem, en jy kom nie eintlik achter, as mens bietjie dink oor die woorde wat een mens gebruik, en die terminologie, dan sal baie keer dalk een ander manier om iets uit te druk. Een bagasie, denk ek, is een goeie voorbeeld daarvan. Maar deel van die ding is daar is ook een rede, as mens een bagasie as een voorbeeld kan gebruik, en mens trek het een bietjie na noem het nou maar konservatief en liberaal, of hoe ook al, gemeenskap en individue, is kom ons sê nou die gemeenskapse bagasie, dis iets wat generaties wat voor ons was, oor tye ontwikkel het, en ek dink nie, wel nie, ek weet, die idee van om jou gemeenskap te koester en jou gemeenskap te wil laat ontwikkel, sê hoegenaamd nie, jy moet al die bagasie onvoorwaardelik aanvaar, soos wat het is nie. Dit is elke generatie se ook deel van jou verantwoordelikheid teenoor jou gemeenskap, om te kyk na hierdie bagasie en te sê hierdie en hierdie is waardevol, maar hierdie is nie meer relevant vir die tye waarin ons leef nie. En dis die verskil tussen hervorming en revolusie. Revolusie is om te sê, gooi die tas, gooi petrol op die bagasie en steek het in die brand. Hervorming is om te sê, goed, dis nou somer, so ek het nie meer een baiekie nodig nie, so ek gaan die baiekie nou uit die tas uithaal. Die baiekie is nie meer relevant nie. En so ons moet ook wees vir verandering, en ons is, maar dit is natuurlijk die kritiek, as jy nie jou bagasie wil weggooi nie, dan beteken het, jy is nie bereid om te verander nie, en ek dink daar is een belangrike klemverskil. Hoor jy, ek wil een bietjie terugkom na die punt wat ons in die begin aangeraak het, en ek wil jou bietjie hoor oor die nuwe wereldorde, in die opsig dat, ek onthou nou maar van ek wil amper sê, so lank as wat ek kan onthou, is daar mense wat op een baie alarmistische manier oor die nuwe wereldorde praat, as die groot komplot by uitstek, en as jy nou oor die wereld, nuwe wereldorde praat, dan praat jy sommer alreeds ook oor elke ander denkbare komplot
van een of ander beheernemerij of wat ook al. So daar is een extreme uitbeelding daarvan. Dan aan die andere kant, het jy iemand so respectabel soos die Amerikaanse president in die 1990s, wat dit eenvoudig verkondig, wat dit sê, asof dit iets vanzelfsprekend is om te sê, en intussen is iets bezig om te verwerkelijk, om vorm aan te nemen. So hoe vertolk jy op hierdie oomblik in 2021 die gedachte van die nieuwe wereldorde? Hoe sê jy dit vir iemand verduidelik wat sê, ek wil ook weet wat dit bedoel? Ja, ek moet bieg, ek was huiverig om die parallel te trek naar die nieuwe wereldorde toe, en ek was huiverig in die recensie wat ek geskryf het om daarna te verwijs. Juist om daar die rede is, dit is een term wat gekoppel word aan belaglike of buitensporige of irrationele samensweringstheorie, en ek het nou as kind vooral in die tyd, en in die 90's het mense baie gepraat oor die New World Order en die New Age, en het word dikwels verpak, of is dikwels in die tyd verpak as basis die Illuminati en die Vrymeselaars en ondergrondse bewegings wat nou op een of ander vorm manier satanisme op die samenleving wil afdwing en sulke type goed. En mense hoef nie so ver te gaan eintlik wil ek amper sê, mense moet nie so ver gaan om die nuwe wêreldorde te beskryf nie. Mense kan dit, as mense moet dit beskryf op grond van die bewyse wat daar tot ons beskikking is. En dis die punt, dit help nie, ons maak het net heeltemal af nie, want die Amerikaanse president het gesê, die nieuwe wêreldorde is op die punt om aan te breek. Tony Blair het dit al gesê in ander woorde. Net verlede jaar het Gordon Brown ook maar bietjie in ander woorde gesê, dat die oplossing is eenvoudig, ons kort 'n wêreldregering. En dit sluit natuurlik aan daarby, en nou ek het vandag gesien een videokie van iemand wat juist oor COVID-19 praat, en hy probeer begin praat oor die oplossing, en hy stotter toe oor sy woorde, en hy sê, ons moet gewoond raak aan die, as ek hom nou reg onthou, ons moet gewoond raak aan die New World Order, ach, ek bedoel, die New Normal. So, en toe het ek nou juist met iemand in een gesprek gehad daaroor vandag, want skielik praat mense weer daaroor. En ek dink nie, ons hoef so ver te gaan as om te dink aan ondergrondse vreemde, jy weet, goed nie. Die punt is, in een groot mate het George H.W. Bush, toe hy daar gepraat het, verduidelik wat het beteken, en verskillende ons kan al verskillende vertolking sê, en hy het binnen een bepaalde context gesê, of binnen een bepaalde tydsomgeving. En het was die tyd waar daar gepraat was van die einde van ideologie, en die einde van die geskiedenis. En net wat die einde van die geskiedenis beteken is nie, dis die einde van die wêreld nie, dit beteken eintlik, om Fukuyama aan te haal, is net in sy verweer, hy het gesê, ons is waarskynlik by die einde van die geskiedenis. Hy het gesê, en dit beteken eintlik, dat daar was nou al die meningsverskille oor ideologie en kultuur, al die goed is verby, ons het nou in 'n manier die waarheid gevind, en daarom gaan die toekomst nadat die Berlijnse muur geval het, na die Koue Oorlog, het hy gesê, gaan waarskynlik baie vervelig wees, want ons het die oplossing gekry. En dis eintlik, maar die New World Order is vir my die idee van die einde van die geskiedenis. Met ander woorde, die hele wêreld gaan nou liberaal word, en liberaal-demokraties, daar is een verskil tussen demokraties en liberaal-demokraties, maar ons weet nie meer wat demokraties beteken nie, want al definisie wat ons van demokrasie het, is liberale demokrasie. Maar die hele wêreld gaan nou liberaal en demokraties word, ons gaan met verloop van tyd afstand doen van ons kultuur en ons gelowe en ons waardes en al hierdie oudtydse goed. Familiewaardes is eintlik 'n oudtydse konsep. Ons gaan allemaal net liberaal word en dan gaan ons allemaal vry wees en gelukkig wees. En dis vir my, maar daar is 'n vangplek, en die vangplek is dat die ouens wat hierdie ding verkondig weet ook, dit gaan nie spontaan gebeur nie. Mense gaan dit nie net vanself doen nie. Daarom het ons die staat nodig. Daarom het ons die owerste nodig, of die wêreldheersers, soos wat hulle dit nou in 1984 noem, of Big Brother in 1984, of die wêreldheersers in Brave New World, wat ons gaan in ons eie belang gaan forceer om hierdie goed aan te neem. En daar's, ek sê nie dit is wat die situasie in die wêreld vandag is nie, maar daar's 'n bietjie sprake daarvan, as daar byvoorbeeld gesê word, as jy nie hierdie inenting kry nie, dan mag jy nie internasionaal reis nie. Daai tipe goed is iets wat mense bekommerd maak, en ek dink met goeie rede. Ja, ja. Ja, is eintlik interessant, daai iemand wat jou toch maar oor die drempel help. Daar is, en dis deel van die verdoeseling van die ding, daar is altyd die sympathieke, wonderlike ruimte vir die persoonlike, jy weet, klein voorkeertjies. O, as jy nou 'n familieman is dit nie wonderlik nie, jy weet, kom kyk, hier is 'n familieman.
Hier is een christen, hier is een conservatief, ach dierbaar, zolang je dit niet in jouw klein privaat kringetje blijft. Want waar ons allemaal, je weet, deel, daar moet die procedure en die inhoud nie, om nou weer die verwijzing bij te trekken, moet die deurslag hier, die procedural republic, in die woord self. Maar interessant, die einde van die geskiedenis idee, as ek het reg het, en ek probeer my nou ook vinnig herinner, van, want ek denk in 'n volgende boek van Fukuyama, wat hy oor identiteit geskryf het, verwijs hy ook weer daarna, hy trek nogal swaar op Hegel, wat interessant genoeg nie so seer die vader van die liberalisme is nie, as wat Kant dit was. Inteendeel, Hegel was eintlik een tamelike swaar hand kritiek uitgespreek op Kant, wat die liberalisme of die moderne liberalisme dan nou ingeleid, en dan die slechte oneindigheid, is nie iets waar nou, denk ek, of Hegel of Fukuyama noodwendig so seer verlang het nie, as om te sê, wel, dis wat volg, dis wat kom, as daar nou geen groot strijd meer is om die vraag, jy weet, hoe om die wereld die beste te laat werk nie, dan is het die slechte oneindigheid, dan is die geskiedenis verby. Het leef bykie in die historie opgesluit, dat ons gaan dier hierdie dialektiese stappe tot by een of ander volkomenheid. Ja, ek wil ook nou twee goed al oor, sê, een is oor Fukuyama, as hy in 2018 toe nou een boek geskryf met die naam Identity, en hy sê nog so even op bladsy 1, ek dink in die eerste sin van die boek, dat hy sou nie hierdie boek geskryf het as het nie vir Donald Trump was nie, en hy bedoel het nou baie negatief, en hy is die ou wat eintlik die einde van die geskiedenis aangekondig het, en nou skielik het ons Brexit, en ons het Donald Trump, en ons het al hierdie opkomste, en ons het Viktor Orban, en Vladimir Putin, en al hierdie goed wat in Europa gebeur, en ek dink hy probeer homself nou bietjie, hy het nie so ver gaan as om te sê hy was verkeerd nie, maar hy probeer verklaar, hoekom het die einde van die geskiedenis nie aangebreek soos wat ons gedink het nie, en sy beskrywing daarvan is wat ek nou nogal van hou, en ek eintlik ook nou al 'n paar keer oor vertel het, is hy gaan terug na Plato toe, en dan ook oor die aard van die mens, en Plato het gesê, die menslike siel kan opgesom word met die sinnebeeld, of die vergelyking van die strydwa, en Plato het gesê, daar is drie komponente van die siel, en dis die drywer van die strydwa, en dan is daar die twee perde, en die een perd is rein, en hy vlieg boontoe, en jy het nie eens nodig om aansporing te gee nie, hy vlieg, en die ander perd is nou die donker perd, en hy wil net afgaan, en is een strijd waar wat vlieg, en Plato sê, dis die drie komponente van die siel, die drijver is die rationele deel, en die swart perd is die behoeftige deel, of die epitomia, denk ek het dit genoem, dis die begeertes van die mens, en die wit perd is die thumos, of daar is een verskille manier om het te beskryf, maar dis jou, ek sien het maar as jou behoefte om deel te wees van iets groters, of jou strewe, en wat Fukuyama sê is, die rede hoekom hierdie nuwe wêreldorde, hoekom daar nou 'n teenreaksie is, om het nou so te verwoord, net goed soos Trump wat president word, en Brexit, en is eintlik omdat hierdie idee van die nuwe wêreldorde, of die einde van die geskiedenis, ontken daai wit perd in die prentjie. Hy beskou die menslike siel, as dat het net uit twee komponente bestaan, dis die rationele deel en die menslike behoeftes, en jy moet kan doen wat jy wil, en jy moet rationeel wees, maar moet net nie probeer behoort aan iets wat groter as jy is. Jy moet net nie iets anders groter as jouself stel. Maar so dis die een ding, die ander ding wat ek wil sê, is so bietjie tong in die kies, is eintlik net om mense te ontstel. Ek hou nogal daarvan om te sê, die eintlike vader van liberalisme was Machiavelli gewees. En hy het natuurlijk een paar goed, maar sy manier oor hoe jy eintlik jouself moet bevorder ten koste van noem het nou maar die gemeenskap, en sy bekende stelling is mos dat dis goed as mense vir jou lief is, maar dis belangriker dat mense vir jou moet bang wees. So as jy moet kies of mense vir jou lief of bang moet wees, moet hulle vir jou bang wees, hulle moet nie vir jou lief wees nie. En vandag nog, as iemand mos nou konkel in die politiek of achteraf goedjies doen, dan sê ons nou nog, dis in Engels sê mens is Machiavellian conduct, of hoe noem sê mens in Afrikaans, Machiavellianse type gedrag. En so in een manier kan een mens, ek weet nie wie is die vader van liberalisme nie, miskien is het Kant, ek spot altijd en sê dis Machiavelli, maar ja, ek dink daar is een bepaalde waarheid daarin. Oorie, so, ek is toch nou nieuwsgierig, want jy het nou een paar baie interessante verwysings opgehaal, en ek weet, jy is een studerende persoon. Waar
waar knoop jy dit aan? Waar trek jy dit nader? Waar in jou studies en jou denken bring jy Machiavelli of Plato ter sprake, wat as ek reg het, is jy ook tamelijk bedrijfsgeoriënteerd in van die goed wat jy doen? Ja, ek sien, kyk, ek doen my studies by prof Koos Malan, na wie ons net nou verwys het, en ek is nou op daai vreemde punt waar ek wonder oor wat my titel nou eintlik is, of my fokus nou eintlik is. So ons gaan nou juist 'n gesprek hê oor wat is nou die fokus, want ons het 'n bepaalde tema mee begin, en ek begin so 'n bietjie afwyk, maar waar ek die laaste tyd vooral tyd spandeer het, en dis nou my hypothese, my voorlopige hypothese op hierdie stadium is, en dit sluit so perfect aan by ons gesprek, eintlik is, dus daar is twee definisies, breedweg, twee definisies oor wat beteken vryheid. En my terme wat ek nou mag gebruik is, die ene is een selfgesentreerde definisie, met ander woorde, jy definieer vryheid deur na binne te kyk. En die kaart, as hulle omnoem, was natuurlijk die groot ou in hierdie verband, of hy het 'n groot rol gespeel. Jy kyk nie na wat rondom jou aangaan, jy kyk binne in jou en dan definieer jy vryheid. So jy vergeet van jou kultuur en jou gemeenskap en al die goed. En die ander definisie van vryheid is 'n gemoeide vryheid. So jy kyk wie is rondom jou, jy kyk waar is jy, jy kyk wat was voor jou, en op grond daarvan definieer jy vryheid. So my benadering op hierdie stadium is om die twee definisies te skryf. En die een definisie, die selfgesentreerde definisie, wat kry jy ons is Machiavelli, en ook Hobbes en Locke. John Locke is vandag baie gewild, ook onder konservatiewe Amerikaners. En dan in die gemoeide definisie, spruit eintlik maar uit antieke Griekeland en Jerusalem uit, dit kom uit die Bybel uit, dit kom uit die werke van Plato en Aristoteles, maar meer onlangs is dit typies mense soos Edmund Burke en Alexis de Tocqueville, en jy sien daai selfde debat deurlopend eintlik. Die debat tussen Edmund Burke en Thomas Paine was eintlik daai debat, en die debat, noem dit nou maar die debat tussen Huntington en Fukuyama oor gaan ons the clash of civilization sê, of gaan ons the end of history hê, is ook eintlik daai debat. En die debat waarna ek net nou verwys het, tussen Jordan Peterson en Sam Harris, is dalk 'n bietjie op 'n ander manier, maar dis ook 'n voortsetting van hoe definieer jy vryheid? Is jy selfgesentreerd of kyk jy na jou gemeenskap? Ja, ek is nogal nie van nature in 'n posisie om daaroor saam te praat nie, maar ek het 'n kostelike verwysing die afgelope tyd raakgeloop na debat tussen Madison en Jefferson, rondom die grondlegging van die Amerikaanse federasie en die republikanisme versus die federalisme, wat nou nogal 'n paar kwalifikasies lê op die gedagte van federalisme, wat nou uit ons oogpunt vandag 'n baie aanneemlike een is, want het gee ten minste meer bevoegdheid of beweegruimte vir kleiner gemeenskappe. Maar in elk geval, ja, die forme van vryheid wat daarby nee, hierdie ding van, want ek probeer nou onthou, sal dit nou hê, Sandel, Michael Sandel, wat oor die unencumbered self, die vryswevende self, die procedural republic en die unencumbered self skrywe, staan dan in die verlengde, nie Sandel nie, die tema waarmee hy werk, staan dan in die verlengde van Madison, wat sê nie die waardes of die voorkeure van mense self moet deur die staat in beskerming geneem word nie, maar net die ruimte waarbinne mense hulle individuele voorkeure of waardes as ware ongestoord kan beoefen. So politiek volgens daai definisie is nie dit wat ons saam beter kan doen as apart nie, dis die prosesse met behulp waarvan ons mense uit mekaar se hare uithou. Ja. Dis eintlik non-politieke politiek. So jy kan ook 'n onderskeid aan die dag lê wat sê, weet jy, jy het politiek of jy het nie politiek nie. Die polis, die stad, die deelnemende, die demokratiese impulse is aan die politieke kant, en die individualisme en die losmaak en die non-politieke is aan die ander kant. Ja. Ek wil dalk iets daarby byvoeg wat ek dink belangrik is as mense nou praat oor hierdie twee sienings oor vryheid, veral uit 'n liberale oogpunt is mense geneig om te sê daai perdeskoen teorie oor politieke ideologie is baie gewild, wat eintlik sê die politieke ideologie is nie 'n lyn nie, dis 'n perdeskoen, en aan die een kant is die kommuniste en dan gaan hy so af, en dan aan die ander kant is die verregse fasciste en dan is die liberales hierbo. En hoekom liberales hou van daai perdeskoen is dit sit die ver links en die ver regs is bymekaar,
en op die Paris-skoen, en dan boe is die liberales, hulle is nou die verder van Adolf Hitler af, die verste van Hitler en van Stalin af, om het nou so te noem. Maar daai is, dis seker nou maar een manier hoe jy dit nou kan verpak, maar volgens, as mens het onderskeid is, en hoe ek het nou maar probeer doen, die selfgesentreerde vryheid en een gemoeide vryheid, dan is die marxisme en die liberalisme in diezelfde kamp. Want dit is een verwysingsraamwerk wat eintlik goed soos kultuur en wat die gemeenskap as 'n struikelblok sien en wat die mens wil bevry van sy omstandighede. So daar's baie meer parallelle tussen liberalisme en sosialisme as wat liberales bereid is om toe te gee. Hulle is, die antwoord is net nie, ons glo in die individu en julle glo in collectivism is die term wat altyd gebruik word. Julle glo in groepe en groepe is eintlik onderdrukkend, maar daar's baie meer parallelle tussen daai twee ideologieë as wat daar tussen noem dit nou maar konservatisme en socialisme is. Daar is ook een ander element, of hulle nou die mede-ouers is, en of hulle die mede-kinders is, so een mens nou seker kon oorweeg, maar hulle staan in rechtstreekse afstammingsverband met die moderniteit, en met die revolutie van modernisering. Beide die liberalisme en die marxisme was moderniseringsideologie, met behulp waarvan die concrete jy weet, revolutie van versteedlikende industrialiserende en ach, mens kan nou hele klomp etikette daarop sit, maar die moderniteit wat anders lyk as enig iets wat hom vooraf gegaan het, is bemiddel op die een manier deur die een en op die ander manier deur die ander een, maar dis dieselfde ding wat bemiddel is, en hulle lê inderdaad baie naby aan mekaar. En dit is hoekom marxisme en postmodernisme so naby aan mekaar is, ek wil amper sê in die praktyk, maar in die teorie klink het of hulle op totale twee teenpole is. Marxiste glo hierdie ding en die postmoderniste glo die ding, maar hulle is eintlik, en dis wat vandag op universiteite afspeel, vooral in Amerika, maar ons sien dit vooral in die Weskaap, in hierdie land ook, is die noue koppeling tussen hoe maklik dit vir iemand is om vandag te sê hy's 'n marxist of 'n kommunis of 'n sosialis en môre te sê hy's 'n postmodernis en daai twee idees met mekaar te versoen of net van die een na die ander oor te beweeg sonder dat dit vir jou 'n struikelblok is. Dis moeilik om vandag te sê jy's konservatief en môre te sê jy's 'n postmodernis. Dis amper onmoontlik. En dis ook taamlik moeilik om vandag te sê jy's konservatief en môre te sê jy's 'n marxist. Maar marxisme en postmodernisme, dit klink soos twee teenpole, maar in die praktyk is hulle eintlik baie naby aan mekaar. Ja, dit verwissel maklik. Ja, absoluut. Nou, hoorie so, dis nou 'n interessante klomp temas wat ons aangeraak het, en ek is baie bly ons het 'n kans gehad om 'n bietjie daarna toe te gaan. Hoe sien jy, dit was nou onlangs op een van die Vryheidsstichting se forums ter sprake, want jy doen baie internationale skakeling self in jou werksverband en so aan. Hoe sien jy die wêreldwye netwerk van konservatiewes? Watter moontlikhede is daarin opgesluit? Watter beperkings lê miskien daarin? Hoe beskou jy dit? Ek sou sê, dis definitief iets wat groei en al hoe meer gewild word. Dis nie vreemd in baie ander lande om jouself konservatief te noem nie. Daar's natuurlik 'n dispuut oor wat beteken konservatief nou eintlik en dis ek dink dalk ook deel van wat die woord konservatief of die konsep daarvan is. Vir 'n Afrikaner sal konservatief dalk iets anders beteken as vir 'n Amerikaner, want ons is 'n ander gemeenskap. Maar ons sien dit wel toenemend oor die wêreld en dit word natuurlik beskryf as daar's al hierdie bose woorde om dit mee te beskryf, dit is nationalisme en dit is authoritarianism is die Engelse woord wat altyd gebruik word. Fascisme en dis natuurlik die idees wat gelei het tot die Tweede Wêreldoorlog en wat gelei het tot volksmoord. Dis hoe dit nou uitgekryd word. Die basiese idee van jy wil graag hê jou gemeenskap se identiteit moet beskerm word dikwels beskryf as 'n bose ding. Maar die konservatiewe beweging is definitief besig om te groei wêreldwyd. Ons sien dit. Ek dink ook dit kom al hoe meer in die spervuur. Dit word al hoe meer geteken. En ek dink so in daai opsig, ek dink die goeie nuus is daar's dis besig om te groei. Dis nie besig om te krimp nie, definitief. Ek
Ik denk die slechte nieuws of die uitdaging is, dit word ook as gevolg daarvan al hoe meer geteken. En ek dink, dis die punt wat ons net nou aangeraak het, ek dink een van die noem het nou maar ontwikkelingsareas van hierdie beweging is woordeskat en terminologie om jouself te kan uitdruk op 'n ons het baie en dis eintlik wat die hele punt is ons glo ons wil geanker wees in die werklikheid en die werklikheid is jy is deel van 'n gemeenskap, jy leef in 'n bepaalde plek in die tipe goed. En daarom dink ons nie aan ons dink nie deurlopend aan filosofiese terme om dit te beskryf nie. So dis partykeer moeilik om jou dit wat jy dink of dit wat jy voel of dit wat jy leef in woorde om te sit. Terwyl iemand anders wat besig is met hierdie projek om 'n nuwe werklikheid te skep, dis sy fokus is om terminologie en die tipe goed uit te dink. So ek dink dit is 'n uitdaging. Maar breedweg dink ek die feit dat Donald Trump nou die verkiezing in Amerika verloor het, beteken nie dat die konservatiewe beweging wees of dit nou agteruitgaan of so tipe ietsie. Dis maar 'n pendulum daar, dis Republikein en dan Demokraat, maar die neiging is dat mense word meer konservatief. En dis eintlik 'n teenreaksie op die nuwe wêreldorde, as ons nou maar hierdie term kan gebruik. Dis die demokratiese resessie, soos hulle dit noem. Een ding wat mense daarby kan sê, wat ook eenvoudig inherent aan konservatisme sou wees, is seker beide sy krag en swakheid, is dat dit nie 'n eenselwige ideologie is nie. Met ander woorde, ons kan nie wêreldwyd onder een enkele vaandel opmars in een groot beweging soos wat die wêreldwye sosialistiese beweging homself verstaan het of liberale internasionale hulle self verstaan as dat hulle die antwoord op die groot universele globale vraagstukke het. Ons het baie antwoorde op baie vraagstukke. Nou sê ek, dis ons krag en ons swakheid. Dit beteken 'n mens kan nie op dieselfde doeltreffende manier miskien monster nie. Jy kan dit net nie doen nie, want daar is te veel verskille. Maar die krag daarin is juist, dis in die werklikheid verknoop. Dit het al hierdie verskillende kante wat intern en onderling versterkend inwerk. Ja, dis die ding is die Franse revolusie die slagspreuk gehad, vryheid, gelykheid, broederskap. En ek weet, Roger Scruton het een keer 'n grapje gemaak oor hierdie selfe ding ook, en gesê, maar as mense nou 'n slagspreuk vir internasionale konservatiewe beweging moet uitdink, wat sal dit wees? En hy spot toe, hy sê, dit sal wees huiwer of hesitate. Nee, dis nie 'n slagspreuk wat mense se verbeelding aangryp nie. En deel daarvan om dit nou na ons konteks toe te trek, ek het 'n vriend byvoorbeeld wat konservatiewe Tswana is en ek dink hy noem homself 'n Tswana nationalist en hy wil sy kultuur bevorder en sy gemeenskap en die tipe goed. En daar's bepaalde raakpunte, maar daar's ook verskille. Daar's goed wat hy in sy verwysingsraamwerk as belangrik beskou wat nie vir my belangrik is nie. Of Zulus is dalk 'n makliker voorbeeld omdat dit dalk 'n meer bekende kultuur is, maar ek dink vir my is die idee om Lebola te betaal vreemd, maar as dit deel van die Zulu kultuur is, wie's ek om vir hulle te sê hulle mag dit nie doen nie. So ek sal eerder beklei daarvoor dat Zulus moet voortgaan daarmee as hulle daarmee wil voortgaan. As die Lebola tradisie nie meer van toepassing is nie, dan moet dit nie wees omdat die liberales dit voorgeskryf het, dat Lebola onderdruk jou menseregte, daarom mag jy dit nie doen nie. Dit moet ophou, as dit ophou, moet dit ophou omdat die Zulus self besluit het, dit is nou iets wat hulle in die verlede gedoen het, maar hulle doen dit nie meer nie. En die idee, dis makliker, soos jy sê, vir 'n sosialistiese wêreldwye beweging om by mekaar te kom, want hulle staan min of meer vir dieselfde ding, maar 'n konservatiewe Afrikaner en 'n konservatiewe Zulu staan vir sekere goed wat dieselfde is, maar staan ook vir verskillende goed, omdat dit verskillende kulture is. Ja, maar dit is my duidelik, ons moet nog 'n keer miskien oor Roger Scruton gesels. As jy 'n klompie van sy werke gelees het en ek ook al na 'n paar gekyk het, dan kan dit dalk 'n baie, baie interessante gesprek uitmaak. Maar vir vanaand, beduie Pieter, al vir my is die tyd verby. Ons moet begin afsluit. So Ernst, hoorie, baie dankie. Dit was nou 'n baie vinnige uur. Ek verbaas my hoe vinnig dit verby is. Ja, dankie. Ek het regtig lekker gesels en mense is met die werk. Ek het bepaalde funksies wat ek by AfriForum verrig. Deel daarvan is om artikels en goed te skryf. Maar ek kan nie onthou wanneer laas ek 'n resensie geskryf het nie. Oor 'n boek nie. So eintlik dankie dat julle my gevra het daarvoor en 'n resensie is eintlik 'n goeie geleentheid, het ek nou ontdek. Om 'n resensie oor 'n boek te skryf
en nie net te sê wat staan in die boek nie, maar dit te probeer terugtrek en te sê hoekom is hierdie boek vir ons relevant. So ek is bly julle, ek is baie dankbaar dat julle my gevra het om dit te doen of genader het daaroor en dit het my aangespoor om dit meer te doen. So ek sal graag in die toekoms ook meer resensies skryf en te sê byvoorbeeld nou ons het nou Brave New World of hoekom is hierdie boek relevant vir ons. Ek dink is 'n baie goeie manier om ook 'n gesprek te hê want iemand anders het die boek gelees en het 'n ander vertolking daarvan. So dit is wel ek dink 'n goeie boek om byvoorbeeld wat almal ken die storie is iets soos The Lord of the Rings om dalk 'n as iemand kans sien vir om 'n resensie daaroor te skryf maar te sê hoekom is dit relevant vir ons vandag. En ek was nou die dag in 'n wil nou nie die gesprek nou ontspoor nie. Ons sluit eintlik af, maar ek was so rukkie terug in 'n gesprek met 'n vriend wat nou The Lord of the Rings nou gekyk het en hy het eintlik 'n klomp noem dit nou maar notas daar uitgemaak oor hoe dit relevant is vir ons situasie vandag en wat is die lesse wat jy kan leer uit 'n film soos The Lord of the Rings uit. Maar daar's natuurlik baie ander voorbeelde ook. So dit is ek dink 'n goeie ding om bietjie om geselskap en gesprek te stimuleer. Ja, dis vir alles mense na ouer skrywers kyk soos wat ek dink miskien was 'n meerderheid verwysings wat ons vanaand gemaak het na skrywers wat nie meer eers in die lewe is nie. Dan is dit nou die demokrasie oor die geslagte wat aan die orde is. Nie net die demokrasie van die lewendes nie, maar ook die deelname van die gestorwenes, hulle teenwoordigheid hier in ons gesprek. Maar ja, dis nog weer 'n hele ander ding. Er is nie, baie dankie. Ek dink ons gaan op hierdie punt afsluit en binnekort weer gesprek aanknoop. Hierdie Lord of the Rings idee, dit gee my nou nogal 'n paar planne wat ons dalk kan opvolg. Ja, nee, absoluut. Maar baie dankie, ek het die gesprek ook regtig geniet. Dis 'n onderwerp waaroor ek minder gereeld praat, maar natuurlik baie sterk oor voel. So nee, dankie ook vir die tyd. Ja, goeie dag. Ons gesels dan later weer. Zai. Mooi loop.